te maak nie. Daar's baie sulke netwerkplekke waar iemand is die eienaar van die plek en daai ou word op die ou end, ek meen, as ek die eienaar van so 'n ding is, wil ek 'n lewe daaruit kan maak. Maar of ten minste geld daaruit maak. Maar hier maak ons maak nie geld daaruit uit die storie uit. Ons is omtrent almal vrywilligers wat hier is. Van ons gaan word opgetrek in die groter ETC platform waar ons ander take gaan kry binnekort. Maar ons is nog steeds vrywilligers wat hier by Skuier werk. Het is belangrik om te onthou dat ons almal wat hier is, is vrywillig hier. Het is baie belangrik dat ons mekaar se besighede uitbrei. En elke ou het die verantwoordelikheid om ten minste een ander uit te bring. En as ons dit kan doen, dan groei ons elke week met 20 of 30 mense. Nou ja, ek gaan nie elke week iemand kan bring nie, maar as jy elke week kom, probeer kyk in jou omgewing, dink aan mense wat jy ken, dalk is, ja, ek hoop altyd, ja, ek het baie ontmoet daai dag, miskien moet ek hom nader kry. Maar dit werk nie altyd nie, baie keer sê die mense vir jou, man, is te ver, of ons daar by die boer was, of hulle sê vir jou dit of dat, of hy kan nie vandag nie, en volgende week is dit anders, maar ons moet aanhou. En ons moet baie belangrik. Linda, ek praat te veel, hier is jou kans, sit hier 15 minute, ek kan ook nie te veel op my horlosie kyk.